Vandag se lesie gaan ons nou verder met die vereenvoudiging van algebraïese uitdrukkings. Dit is nou die finale lesie van algebraïese uitdrukkings en alles wat ons nou tot dusver geleer het, kom nou by mekaar. Daar is 'n paar belangrike goedjies wat julle moet onthou by die vereenvoudiging van algebraïese uitdrukkings. Die paar belangrike goed wat julle moet onthou by die vereenvoudiging van algebraïese uitdrukkings is nommer 1. Uitbrei en vereenvoudig gaan altyd hand aan hand. Die tweede ding wat julle moet onthou is die volgorde van bewerking geld altyd. Eers hakies, dan van, dan maal en deel en dan plus en minus. Wat jy baie, baie moet oplet na is jou tekens. Onthou, 'n plus maal 'n plus is 'n plus. 'n Plus maal 'n minus is 'n minus. 'n Minus maal 'n plus is 'n minus. En 'n minus maal 'n minus gee vir ons 'n plus. Die stappe wat jy gaan volg by die vereenvoudiging van algebraïese uitdrukkings is nommer 1. Jy vereenvoudig altyd eers die hakkies deur gelyksoortige terme binne in die hakkies by te tel of af te trek. Dan verwyder jy die hakkies deur die distributiewe eienskap en dan vereenvoudig jy weer 'n keer deur weer te kyk waar jy gelyksoortige terme het wat jy kan optel en aftrek van mekaar af. Ons gaan byvoorbeeld kyk na die volgende voorbeelde. Die vraag sal wees, vereenvoudig die volgende. En onthou nou, ons het gesê, vereenvoudig en uitbrei gaan hand aan hand. Met ander woorde, jy kan sien, as ons het 2 plus 3 maal m plus 4, dan gaan ons uitbrei en vereenvoudig. Ons uitbreiding het ons mos nou gesien, ons vat die 3, ons vat ons plus 3 en ons maal hom met die m. En dit gee vir my 2 plus 3m. Dan vat ons nou weer ons plus 3'tjie en ons maal hom met die plus 4. En 'n plus maal 'n plus is 'n plus en 3 maal 4 is 12. Nou kan ons sien, ons moet nou weer vereenvoudig deur ons gelyksoortige terme bymekaar te tel. Hier kan ons sien 3m is enig in sy soort, so ek skryf my 3m neer en dan het ek weer 'n 2 plus 12 en dit gee vir my 'n antwoord van 14. So as ek hierdie algebraïese uitdrukking uitgebrei en vereenvoudig het, is my finale antwoord 3m plus 14. Volgende voorbeeldjie wat ons na kan kyk, is as ons byvoorbeeld het, dis nog steeds vereenvoudig die volgende. So ons het nou 3 maal met 4e minus 2 in hakkies plus 5e. Ons volgorde van bewerking gaan wees, ons kyk in ons hakkies, daar's niks wat ons kan vereenvoudig daar nie. So nou gaan ons ons distributiewe eienskap toepas deur die 3 met die 4e te vermenigvuldig. As ek die 3 met die 4e vermenigvuldig, kry ek 12e. Daarna gaan ek my 3 weer vermenigvuldig met my min 2. En 3 maal met min 2 gee vir my min 6. Dan het ek nou nog steeds plus my 5e. Nou gaan ek weer kyk na my gelyksoortige terme, want ek moet verder vereenvoudig. Nou sien ek, ek het 'n 12e plus my 5e gee vir my 17e. En die konstante 6 is enig in sy soort en alleen, so hy word net neergeskryf as my minus 6. 'n Verdere voorbeeld, as ons het minus 4 maal met 2b minus 2 plus 10b minus 10. Dit sal goed wees as jy hierdie voorbeelde ook so saam met my doen. So jy het minus 4 maal met jou 2b en dit gee vir my minus 8b. Dan het ek nou minus 4 maal met minus 2. En onthou volgens my bewerking, 'n min maal 'n min gee vir my 'n plus. 4 maal 2 gee vir my 8. Dan het ek nog steeds my plus 10b minus 10. Nou gaan ek weer eens kyk na my gelyksoortige terme en ek het minus 8b plus 10b gee vir my 2b. En verder het ek my plus 8 minus 10 plus 8 minus 10 gee vir my minus 2. So my finale antwoord is 2b minus 2. Volgende voorbeeldjie het ek 4 minus 2 maal met 3 minus m. Weer eens gaan ek nou kyk my hakkies het geen gelyksoortige terme nie, so ek kan hom nie verder vereenvoudig nie. Nou gaan ek weer my distributiewe eienskapie toepas en dit is om nou die minus 2 te maal met die 3. Ek skryf eers my 4 neer. Minus 2 maal met 3 gee vir my minus 6. En dan het ek my volgende ene wat ek moet maal, my minus 2 maal met my minus m. Min maal 'n min gee vir my 'n plus en 2 maal m gee vir my 2m. As ek nou weer verder kyk, dan gaan ek sien dat ek het 'n 4 en 'n 6 wat gelyksoortig is. As ek my aftreksommetjie doen, dan sê ek 4 minus 6 is minus 2 plus 2m, en as ek hom nou mooi in algebraïese uitdrukking skryf, skryf ek my antwoordjie as 2m minus 2. Jy sal nie punte verloor as jy jou antwoord los minus 2 plus 2m nie, maar vir my persoonlik lyk dit ook net beter as ons ons algebraïese uitdrukking skryf met ons veranderliketjie voor en ons konstante is ons laaste term. Kom ons kyk na 'n bietjie groter voorbeeld. 3 maal met p plus 2 in hakies plus 5 maal met 2p plus 2 plus 3p. Nou kom ons kyk nou hierso, kan ons so lank van links af begin werk. Ons kyk na ons hakkie, daar is niks wat gelyksoortig is nie, so ek gaan my distributiewe eienskap toepas. 3 maal met p en dit gee vir my 3p. Dan het ek nou weer 3 maal met 2 en dit gee vir my plus 6. Plus 5 maal, as ek nou kyk in my hakkie, dan sien ek in my hakkie het ek nou gelyksoortige terme, so ons het mos gesê ons vereenvoudig eers ons hakkies. So ek het 2p plus 3p gee vir my 5p plus 2. Nou is my hakkie ook vereenvoudig. Nou kan ek in my volgende stappie my distributiewe eienskap toepas met my laaste hakkie. As ek nou na hom kyk, sien ek het is nou plus 5 plus 5 maal met my 5p en dit gee vir my 25p. En dan het ek my plus 5 maal met my plus 2 en plus 5 maal met my plus 2 gee vir my 10. As ek nou weer sien, het ek my gelyksoortige terme, so ek het 3p plus my 25p. My 3p plus my 25p gee vir my 'n antwoord van 28p plus 6 plus 10 wat 16 is. En my finale antwoord is dus 28p plus 16. Ons doen nog een voorbeeldjie saam, dan kan jy jou lesie inoefen deur jou huiswerk alleen te voltooi. 2 in hakies maal a plus 1 minus 3a plus 4 maal met 3a minus 1 plus a maal met 7 minus 5. Goed, so ons het gesê ons gaan eers ons hakkies vereenvoudig. So ek het hier in my hakkie, het ek 'n a minus 3a. My a minus 3a gee vir my minus 2a plus 1. plus 4 maal met 3a kan ons so lank ons distributiewe eienskap toepas, so ek kan sê dit is my 4 maal met my 3a en dit gee vir my 12a. Dan het ek weer my plus 4 maal met my minus 1 en plus maal 'n min is 'n min, 4 maal 1 is 4. Plus a maal met, en ek vereenvoudig my hakkie wat sê 7 minus 5 is 2. Nou kan ek weer verder gaan en my distributiewe eienskap weer toepas. Ek kan nou hierso gaan sê, ek het 2 maal met my min 2 en dit min 2a, dit gee vir my plus maal 'n min is 'n min. 2 maal 2 is 4 en ek sit my a'tjie by. Dan het ek weer my 2 maal met my plus 1 en dit gee vir my plus 2. Plus 12a minus 4 het ek klaar vereenvoudig, plus 2a, ek skryf hom met die koëffisiënt voor en my veranderlike agter. Nou kan ek weer gaan vereenvoudig deur al my gelyksoortige terme bymekaar te gaan tel. Nou kom ons kyk, ons het minus 4a plus 12a plus 2a is al my gelyksoortige terme. Minus 4 plus 12a gee vir my 8a plus 2a gee vir my 10a. En verder het ek nou weer my plus 2 min 4 en plus 2 min 4, soos ons met die algebra met die heelgetalle gesien het, gee vir my min 2 en my finale antwoord is 10a minus 2. Nou is dit die tyd vir die huiswerkies, sodat jy hierdie les kan vaslê en mooi kan inoefen.